Goeiemôre almal, lekker om weer terug te wees. Mag julle geseënde 2026 hê hierdie jaar. En ek weet dat die Here sal deurkom vir elkeen wat na hom roep in hierdie jaar. Baie dankie dat jy ingeskakel het en ja, ons praat hierdie week oor om die seën van die Here te ontvang. En is Esegiel 34 vers 26 wat sê dit is reënbuie van seën wat die Here op sy kinders gaan uitstort. En ek en u kan voorberei hierdie jaar om die reënbuie van seën, soos wat die reën op ons val, te ontvang van die Here af. Hy's 'n God wat ons wil seën in hierdie jaar. En as jy 'n kind van die Here is en jy's in die kerk, gaan jy sien hoe dit met mense om ons gebeur. En baie keer dink ons nie eens vir iemand anderster, maar dis vir ons. Die Here wil deurkom vir my en jou. En ons gaan die goedheid en die guns en die seën van die Here ervaar in 2026. So posisioneer jouself reg. Sit jy op die regte plekke. Wees naby aan die Here. Wees saam met die gemeente van die Here. Wees in sy kerk. En wanneer ons daar is, gaan ons sien hoe die Here vir elkeen deurkom. Of jy nou sit met siekte of met 'n krankheid of 'n besigheid of finansies, die Here is getrou en hy gaan vir my en jou deurkom in 2026. Dis my gebed dat ons dit wat ons van die Here verlang, voor hom sal neerlê en hy sal ons seën. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vandag vir elkeen wat kyk. En Here, dankie dat ons na U toe kan kom met enige aanvraag en navraag. En Here, ons weet dat U vir elkeen van ons gaan deurkom. Ons gaan die goedheid van die Here sien in 2026. Soos wat ons tot U nader, sal U tot ons nader en ons sal sien dat U gaan deurbreek. U gaan die oorwinning bring in 2026 vir elkeen wat na U roep. In Jesus naam. Amen.